Rigters, hoofstuk 9. Op 'n keer het Abimelech, die seun van Jerubbaal, afgegaan na sy ma en haar familie wat in Sichem was. Toe praat hy met die familie aan sy ma se kant en sê vir hulle: "Hoor 'n bietjie by die ander inwoners van Sichem wat hulle dink. Sou dit vir hulle beter wees dat die 70 seuns van Jerubbaal oor hulle heers, of dat net een man oor hulle heers? En herinner hulle daaraan dat ek familie is." En toe die familie van sy ma met die inwoners van Sichem gepraat het, het hulle eenparig besluit om Abimelech te volg, want hulle het geredeneer: ten minste is hy familie. Uit die tempel van Baal Berit, wat meester van die verbond beteken, het hulle sowat 70 sikkel of ongeveer 798 gram silwer geneem en vir hom gegee. Met die silwer het Abimelech vir hom 'n klomp niks werd roekelose manne gehuur wat hom gevolg het. Tesame is hulle na Ofra, na die huis van sy pa, waar hy 70 van sy broers, die seuns van Jerubbaal, vermoor het, almal by een klip. Die jongste seun van Jerubbaal, dit is Jotam, het egter weggekruip en oorleef. Daar by die groot boom wat langs die klippilaar staan, by Sichem, het die inwoners van Sichem en Milo bymekaar gekom en vir Abimelech koning gemaak oor hulle. Dit is aan Jotam oorvertel. Hy het toe na die top van die berg Gerisim geklim en van daar hardop uitgeroep: "Inwoners van Sichem, luister na wat ek sê, dan sal God ook na julle luister. Die bome het op 'n keer besluit om 'n koning oor hulle aan te stel. Hulle vra toe vir die olyfboom: sal jy asseblief koning oor ons wees? Maar die olyfboom het geantwoord: moet ek dan my olie opgee wat deur mens en God geprys word, en dit net om oor julle te swaai? Toe gaan hulle na die vyeboom en sê: kom, word asseblief koning oor ons. Maar die vyeboom het geantwoord: moet ek dan my soet vrugte opgee, en dit net om oor julle te swaai? Toe gaan hulle na die wingerdstok en sê: kom, word asseblief koning oor ons. Maar die wingerdstok het geantwoord: moet ek my wyn opgee wat die mense en die gode se harte bly maak, en dit net om oor julle te swaai? Op die ou end vra hulle vir die steekdoring: kom, word asseblief koning oor ons. Toe antwoord die steekdoring die res van die bome: as dit in alle opregtheid is dat julle my wil salf om koning oor julle te wees, mag julle maar in my skaduwee kom rus. Maar indien dit nie die geval is nie, sal 'n vuur vanuit die steekdoring al die sederbome van die Libanon verteer. Dus, indien julle Abimelech in alle opregtheid koning oor julle gemaak het, en indien julle die huis van Jerubbaal goed behandel het, en aan hom gedoen het soos wat hy verdien, julle namens wie hy oorlog gemaak het teen die Midianiete, en julle uit hulle hand gered het, julle wat in opstand gekom het teen die huishouding van my pa, en 70 van sy seuns op een klip vermoor het, net om sy slavin se seun vir Abimelech koning oor julle te maak, omdat hy familie van julle is, indien julle dan in alle opregtheid opgetree het teenoor die huishouding van Jerubbaal, mag Abimelech aan julle vreugde verskaf, en mag hy ook bly wees oor julle. Maar as dit egter nie die geval is nie, sal vuur vanuit Abimelech die inwoners van Sichem en Milo verteer, en vuur vanuit Sichem en Milo sal Abimelech verteer. Toe het Jotam gevlug van Abimelech, sy broer, en in Beer gaan woon. En vir 3 jaar het Abimelech oor Israel geheers. Toe stuur God 'n bose gees tussen Abimelech en die inwoners van Sichem, waarop die inwoners van Sichem ontrou geraak het aan Abimelech. Dit was sodat daar vergelding kon wees vir die 70 broers van Abimelech wat hy vermoor het, as ook vergelding omdat die inwoners van Sichem hom bygestaan het met die moord. Daar op die berg het die inwoners van Sichem 'n hinderlaag opgestel teen hom. Hulle het elkeen wat daar langs verbykom beroof. Dit is aan Abimelech oorvertel. Gaal, die seun van Ebed, het toe saam met sy familie na Sichem getrek. Die inwoners van Sichem het hom vertrou. Toe gaan hulle uit na die landerye, oes die druiwe, trap dit uit en hou 'n oesfees. Toe het hulle in hulle God se tempel gegaan. Daar het hulle geëet, gedrink en kleinlik van Abimelech gepraat. En Gaal, die seun van Ebed, het 'n toespraak gelewer en gesê:
Wie dink Abimelech is hy, dat hy dink hy kom van Sichem af, sodat ons hom moet dien? Is hy nie een van Jeribaal se seuns nie? Is sy stadsbestuurder nie Sebul nie? Word die vader van Sichem deur die manne van Gamor gedien? So, hoekom moet ons hom dien? Ag, was hierdie volk maar onder my beheer, dan sou ek sorg dat Abimelech weggejaag word. Ek sou Abimelech uitdaag en sê, kry maar vir jou 'n groot leer en trek uit teen my. Aan Sebul, die stadsbestuurder, is alles vertel wat Gaal, die seun van Ebed, kwyt geraak het. Dit het hom baie kwaad gemaak. Toe stuur hy boodskappers in die geheim na Abimelech. Gaal, die seun van Ebed, het met sy hele familie hier in Sichem aangekom en hulle hits die stad teen jou op. Jy en die res van die manne wat saam met jou is, moet gedurende die nag hiernatoe kom en 'n hinderlaag in die veld opstel. En vroegmôreoggend, wanneer die son opkom, moet jy die stad aanval. Wanneer hy en sy manne dan die stad uitgaan om teen jou te veg, kan jy met hom doen wat jy goed dink om aan hom te doen. Toe trek Abimelech gedurende die nag met al sy manskappe na Sichem en stel 4 hinderlae teen die stad op. Abimelech en die manne wat by hom was, het uit die hinderlae opgestaan die oomblik toe Gaal, die seun van Ebed, uitgaan en by die stadspoort gaan staan. Op daardie oomblik het Gaal die manne gesien en vir Sebul gesê, is dit nie mense wat daar van die top van die berg afkom nie? Maar Sebul antwoord, nee man, jy sien die skadu's van die berg aan as mense. Maar Gaal hou vol, kyk mooi, dit is mense. Daar kom 'n klomp van die top van die berg af en daar is 'n groep wat uit die rigting van die towenaar se boom kom. En Sebul antwoord, nou toe grootmond, dis mos jy wat gesê het, wie dink Abimelech is hy, dat hy wil hê dat ons hom moet dien? Kyk mooi, dit is daardie manne wat jy so sleg gesê het. Ga nou, trek uit en veg teen die manne. Met Gaal aan die voorpunt het die inwoners uitgetrek om te veg teen Abimelech. Toe vlug hy voor hom uit met Abimelech agterna. Tot by die stadspoort het daar baie dooies gelê. Daarop het Abimelech teruggegaan na Aruma toe. Gaal en sy familie is egter deur Sebul uit die stad gedryf en hulle kon nie meer daar bly nie. Abimelech het gehoor dat die mense van die stad die volgende dag uit is na die veld toe. Toe neem hy sy manne, deel hulle in 3 hinderlae op en stel hulle in die veld op. Toe hy sien dat die mense uit die stad kom, het hy opgespring vanuit die hinderlaag, hulle aangeval en verslaan. Abimelech en die eenheid wat by hom was, het na die stadspoort gestorm en dit beveilig, terwyl die ander 2 eenhede die mense in die veld aangeval en doodgemaak het. Vir die hele dag het Abimelech teen die stad geveg, dit ingeneem en al die inwoners van die stad doodgemaak. Toe laat hy die stad afbreek en met sout besaai. Die oomblik toe die inwoners van Migdal Sichem daarvan hoor, het hulle in die tempel van El-Berit, wat God van die verbond beteken, gaan skuilings soek. Daar is toe aan Abimelech vertel dat die mense daar wegkruip. Toe klim Abimelech teen die berg Salmon uit met sy manne op sy spoor. Hy het 'n paar byle saamgevat. Daarmee het hy 'n boomtak afgekap, op sy skouer gesit en vir die res van sy manne gesê, julle het gesien wat ek sopas gedoen het, doen dit ook. Elkeen van sy manne het ook 'n boomtak afgekap en agter Abimelech aangegaan. Die boomtakke het hulle toe bo op die kelder se deur gepak en dit aan die brand gesteek met die mense binne-in. Op die manier het daar ongeveer 1000 man en vrou van Migdal Sichem gesterf. Toe trek Abimelech op na Tebes en beleer dit. Hy het die stad ingeneem. In die middel van die stad was daar 'n versterkte toring. Al die inwoners van die stad, mans sowel as vroue, het daarheen gevlug, op die dak geklim en die toring van binne gesluit. Abimelech het die toring aangeval. Toe hy nader gaan om ook die deur van die toring aan die brand te steek, het 'n vrou 'n maalklip van bo af op Abimelech gegooi wat sy skedel vergrys het. Hy roep toe sy wapendraer nader en sê, bring my om die lewe met jou swaard voordat daar gesê word dat 'n vrou my doodgemaak het. Sy dienaar het die swaard getrek en hom daarmee om die lewe gebring. Al die manne van Israel het gesien dat hy dood is.
Daarop het hulle omgedraai en elkeen na sy huis gegaan. Op die manier het God hom gestraf vir die sonde wat hy teen sy pa gepleeg het deur sy 70 broers te vermoor. Die sonde wat die mense van Sichem gepleeg het God ook op hulle laat neerkom. En die vloek wat Jotam, die seun van Jerubbaal, oor hulle uitgespreek het waar geword.